Dag sê maatjies. Kom ons kyk of jy die volgende algemene kennisvrae weet. Antwoord waar of vals en wie weet, miskien is jy reg. Lekker speel. Vraag 1. Die Groot Muur van China kan van die ruimte af gesien word. Dink jy dis waar of onwaar? Oeps, ek is nie heeltemal seker van jou antwoord nie. Kom ons probeer weer. Ek wonder wie van julle was reg die eerste keer. Kom ons kyk wat was die regte antwoord. Steek gou op jou hand as jy gesê het vals. Kom ek verduidelik vir julle. Hierdie stelling is vals. Alhoewel die Groot Muur van China indrukwekkend is, kan jy dit nie met die blote oog vanuit die ruimte sien nie. Vraag 2. Plante het sonlig nodig om te groei. Wat dink jy? Waar of vals? O, ongelukkig is daar 'n paar maatjies wat verkeerd was. Probeer gou weer. Het jy gesê ja? Nou kan ons na die volgende vraag toe beweeg. Maar kom ons luister eers na die verduideliking. Waar? Hierdie stelling is waar. Sonlig is nodig vir fotosintese, die proses waarmee plante hulle kos maak. Vraag 3. Dis nogal 'n moeilike ene. Water kook by 100 grade Celsius. Dink jy dis waar of vals? Jammer, nie al die maatjies in die klas was reg nie. Kom ons probeer gou weer. Jy is reg. Voordat ons na die volgende vraag toe gaan, kom ons luister eers na die verduideliking. Hierdie stelling is waar. Water kook by 100 grade Celsius, 212 grade Fahrenheit op seevlak. Moeilike woorde, maar om aan te hou leer, brei jy jou woordeskat ook uit. Vraag 4. Appels groei aan bome. Wie sê waar en wie sê vals? Verkeerd. Kom ons probeer weer. Daar's 'n maatjie wat gesê het appels groei onder die grond. Kom ons probeer weer. Korrek. Ek het so 'n bietjie vir jou die antwoord weggegee. Kom ons luister na die verduideliking en dan kyk ons na die laaste vraag. Hierdie stelling is waar. Appels is vrugte wat aan appelbome groei. Ek wonder wie weet hierdie vraagie. Die maan is groter as die aarde. Party van julle het gesê onwaar. Kom ons probeer nog 'n keer. Het jy gesê waar? Kom ons kyk na die verduideliking. Onwaar. Hierdie stelling is verkeerd. Die aarde is baie groter as die maan. Die maan is die aarde se enigste natuurlike satelliet. Het jy dit geweet? Knap gedaan. Jy het sommer algemene kennis geleer en jy het nuwe woordeskat geleer. Jy kan trots wees op jouself. Jy mag maar nuuskierig wees. Ek sien jou sommer gou weer hier op die Pleasant Memories Education Kindervideo YouTube kanaal. Totsiens maats.